Hartlike goeienaand, dis 'n Vrydag aand en dit beteken ons is weer in die Tonnel. Ons gaan 'n bietjie kyk wat op die sportveld gaan gebeur of kan gebeur internasionaal en ook plaaslik. Ons is gereed hier in die Tonnel om uit te draf, waar hulle verseker gereed is om in die Tonnel uit te draf en al vandag uitgedraf het, is die Wêreldbeker Sevens toernooi, lekker toernooi in Kaapstad wat dit afspeel môre en Sondag, wel môre gaan dit voort en Sondag is die eindstryde. Hooplik kan Suid-Afrika se Blitsbokke goed doen in daardie toernooi. Maar ons gaan 'n bietjie later meer in detail daaroor praat, onder andere ook 'n bietjie gesels met die afrigter van die Sevens Springbokke, dit is Neil Paul, en ek hoor wat sê Shakes Zwape, die kaptein van die Blitsbokke. Ons gaan nou met hulle gesels. Ander sport waarna ons gaan kyk, Engelse Premierliga soos gewoonlik, dit is Bruce Naden wat weer sy mening gee. Dan is daar groot tennis, die Amerikaanse Ope, dis môre is die eindstryd van die vroue, Sondag die eindstryd van die mans en dan ook Italiaanse Grand Prix. Dit is by Monza hierdie naweek. So groot klomp sport, lekker plaaslik ook, lekker plaaslike sport wat ook plaasvind en dit is Andrew Poelman wat vir ons 'n bietjie meer detail gaan gee later in die program. Sit terug, is 'n lekker Vrydag aand en kom ons begin sommer by die Sevens rugby. Dit is die Sevens rugby wat vandag begin het, Kaapstad Stadion, is pragtige weer in Kaapstad en ons het eerstens gehoor daar by Neil Paul, ek het vir hom gevra, dit is sekerlik 'n voorreg om die Sevens span te kan afrig. Hy gaan na hierdie toernooi, gaan hy voltyds by die Sharks wees in Durban, maar hy praat 'n bietjie oor die voorreg wat dit is om die afrigter van die Blitsbokke te wees. Ja, dis 'n voorreg. Dit is altyd 'n voorreg om deel van hierdie stelsel te wees, oor dit so 'n ongelooflike spesiale stelsel is. En ek dink die feit dat 'n ou wêreldbeker in Kaapstad in jou eie land het, maak hierdie geleentheid nog soveel meer spesiaal. Ek dink is iets wat net een keer in 'n lewenstyd kom en ek dink dit sal die ouens motiveer om uit te gaan en regtig hoop te gee daar buite en ek dink is deel van ons om hoop te inspireer. En hopelik kan ons Suid-Afrika trots maak op dit wat ons verrig oor hierdie naweek. Jy is 'n klomp seisoene wat jy betrokke is by die Sevens, seker ook 'n spesiale pad wat jy met die spelers stap. Ja, ek dink is wat hierdie stelsel spesiaal maak, is 'n ongelooflike klomp mense binne, nie net spelers nie, maar die bestuurspan ook. En om 15 jaar deel van iets te wees, net weg te stap, is nie 'n maklike besluit nie. Maar ek dink ek het gegee wat ek kon gee. Ek dink vir my eie persoonlike groei en vir my afrigtingsgroei het ek nodig gehad om weer nuwe uitdagings vir myself te hê en ek dink dit is maar die groot besluit en aan die familie, jy weet, om hopelik meer tyd met hulle te spandeer en minder op 'n vliegtuig te wees. So ek is hartseer om weer weg te stap, maar ek dink ook die tyd is reg en die geleentheid was reg geweest wat my aangebied is en ek voel ek kan nie meer gee wat ek gegee het vir die stelsel nie en ek glo dat die stelsel in goeie hande gaan wees met die volgende afrigters wat oorvat. Dat dan Neil Paul, briljante bydrae wat hy gelewer het vir die Blitsbokke Suid-Afrikaanse Springbok Sevens span. 15 jaar wat hy betrokke is, 5 jaar gespeel, 10 jaar afgerig en hy gaan na hierdie wêreldbeker toernooi gaan hy voltyds by die Sharks afrig of in die bestuur wees by die Sharks in Durban. Groot toernooi die naweek, natuurlik vandag begin, môre en Sondag maak dit klaar, die Sevens Wêreldbeker, 24 manspanne, 16 vroue spanne en die verdedigende kampioen is Nieu-Seeland in die mans en die vroue afdeling. In die mans se kaptein wat gaan voordraf in die toernooi, se naam is Shakes Zwape en hy is 'n groot komponent in daai span, lekker vinnige speler, lekker sterk en ook met Shakes gepraat so voor die begin van die toernooi. No, it's really a special feeling. The World Cup is such a massive tournament and it's a great opportunity to be able to represent your country in the pinnacle of rugby and everyone wants to play in a World Cup and it's everyone's dream to put on the green and gold and to represent your country in a World Cup. So we have a big squad and we have so many talented Sevens players in the whole country that would have want to be in the position that we are in. So to be able to make that group is really amazing and I'm proud to be part of the team. Cape Town Stadium, a special stadium. It would be nice to have that playing the capacity. No, for sure. I mean, we haven't played in Cape Town since 2019 before COVID and Cape Town Sevens is always a great atmosphere and an amazing, fantastic tournament for us. And to be back this year for a World Cup in our homes for in front of our family and friends is really special. So we're so excited for it and actually can't believe that it's here already. Dat dan die woorde van Shakes Zwape, trots dan daar met sy Springbok baadjie en sy keppie. Groot rol wat hy het om te speel die naweek as die Blitsbokke die Wêreldbeker wil wen.
Kom ons gaan 'n bietjie na golfnuus. Dit is die BMW toernooi wat tans plaasvind by Wentworth in Engeland. Die tweede ronde vandag het glad nie plaasgevind nie as gevolg van Queen Elizabeth II se afsterwe en dit gaan dan môre die derde ronde en Sondag die vierde ronde wees. Dan gaan hulle net oor 3 rondes die toernooi speel. Wat gebeur het in die eerste ronde vinnig, Tommy Fleetwood van Engeland is voor 800 baansyfer, nog ander 2 spelers het ook 800 baansyfer gespeel, dis Andy Sullivan en dan is dit ook Victor Hovland. Dan van die ander spelers wat ek kan noem, Rory McIlroy 400 syfer en ook Ian Poulter 300 syfer. Van die Suid-Afrikaners wat speel, het Dani van Tonder die beste gevaar, hy staan op 300 baansyfer. John Rahm het 200 gespeel, een van die ander bekendes wat ek vinnig kan noem. Ook in fietsry, dit is 2 toere wat tans plaasvind, maar die een is afgestel as gevolg van Queen Elizabeth II wat sy afsterwe. Dis die toer van Brittanje is afgestel, die laaste 3 skofte gaan glad nie plaasvind nie. Toer wat wel voortgaan is die Vuelta a Spanje, dit is die toer van Spanje en hy maak Sondag klaar, dan sit die 21ste skof, hulle is al baie lank wat hulle op die pad is in die fietstoer. Voorloper op hierdie stadium is Evan Everpool, hy is gemaklik voor, hy is van België, so hy is so 2 minute 14 sekondes voor sy naaste teenstander, so hy is 'n goeie kans dat Evenepoel Sondag die wenner gaan wees van die Tour van Spanje. Môre is die 20ste skof en dit is 181 km en dan Sondag is die laaste skof, hy skoor 96,5 km. Nou kos wat 'n advertensiebreek as ons terugkom, dan praat ons 'n bietjie sokker en ook Amerikaanse tennis. Welkom terug hier in die Tonnel. Is 'n lekker rustige Vrydag aand en ek hoop u het 'n rustige Vrydag aand. Ons kyk 'n bietjie na wat op die sportveld nog steeds internasionaal kan gebeur en ons kyk 'n bietjie nou na Engelse Premier Liga sokker. En die meeste van ons het 'n so gunsteling Engelse Premier Liga span wat ons ondersteun, soms hard en soms sag. As dit sleg gaan, dan is dit maar stil daaroor. Maar kom ons kyk wat die naweek kan gebeur. Maar eerstens na die puntelys op hierdie stadium. Arsenal nog steeds voor met 1 punt, 16 punte na 6 wedstryde. Almal het nog 6 wedstryde gespeel. Tweede plek is dit Manchester City 1 punt minder met 14 punte en ook Tottenham Hotspur ook 14 punte. Hulle twee speel teen mekaar die naweek, dis Manchester City tuis teen Tottenham Hotspur. Brighton ook 13 punte na 6 wedstryde, dan bietjie laer af Manchester United 12 en 9 punte vir Liverpool. Liverpool het 'n tuiswedstryd die naweek teen Wolverhampton en dan is dit Leicester City wat teen Aston Villa speel. Hulle is heel onder aan die punte leer, belangrike wedstryd vir hulle om te probeer wegkom van die onderste, die 20ste plek op daai puntelys. Arsenal wat teen Everton speel, 'n moeilike wedstryd vir hulle om daai voorste plek te kan behou en dan sit Crystal Palace wat teen Manchester United speel, 'n tuiswedstryd vir Crystal Palace. Maar kom ons praat met Bruce Naden, hy weet wat gebeur in Engelse Premier League sokker. Hy was self voltyds betrokke by Leicester City, ongelukkig sy span onder aan die punte leer. Ons het in die begin gepraat, dit is vir al die afrigters wat onder geweldige druk is, nuus in die week ook is dat Chelsea, hulle afrigter Thomas Tuchel ook die pad gewys het. So kom ons hoor wat sê Bruce Naden. Bruce, thank you. Thanks for your time. It's a big weekend again, and obviously on the program we can briefly also condolences with Britain and with the Queen's passing away. I see lots of sport were halted for a day, but it seems like soccer will continue. So yeah, just condolences from our side as well. Awesome. Yeah. I mean, obviously it's impacted the country. She's been a figure in everyone's lives for 70 years. So understandably, there's a great sense of mourning and loss. Yeah. Looking at the weekend's fixtures, there's always pressure on everybody, but it seems to be a season where pressure on coaches seem to be a lot more than ever. Yeah, I mean, we've already seen 2 coaches fired
The coach at Bournemouth fired just a few games into the season, having been the coach that got them promoted. And then, of course, I think really surprising this week to see Thomas Tuchel, who has been such a huge success at Chelsea, for various reasons, having to rebuild his side, and suddenly finds himself out of work. But I think there are other factors there. There's new ownership at the club, and they are wanting to take the club into a particular direction. I think they're wanting a more collaborative leadership style, and Graham Potter, the former Brighton coach, clearly ticks those boxes. He's a very, very modern coach leader, who draws in and utilizes the expertise of a wide group of people. So a very collaborative leader. And it sounds like the new owners at Chelsea are looking for that. But Thomas Tuchel, what did he need to do? I mean, numerous cup finals, winning the UCL. I think that's a huge surprise. And it just shows that almost nobody's job is safe these days. Yeah. Also, we looking at the top and the bottom briefly, Bruce, obviously Arsenal dropped some points, still leading by 1 point. And it's going to be tough for them to stay on top. Manchester City just continue to be a big threat for everyone. Yeah, it's still difficult to look beyond Man City. They won the league without a number 9 last year, and now they've got a goal machine in Haaland, who already looks like, dare I say, he's going to break every record imaginable. But big game for them this weekend. They're playing Spurs, second against third, and Conte is a sharp streetwise operator. Spurs have also got a really good record against Man City, and they have got the weapons. They have got the weapons to really hurt Man City on the break, with their front three to transition, to break their lines. I think it's going to be a really intriguing encounter. It's a big day for Leicester. I mean, playing Aston Villa and urgently in need of a win at home, especially Rodgers. Yeah. I mean, I think Arsenal will beat Everton this weekend. The Leicester Villa game, I think, for both coaches, could well be a defining moment in their careers at those clubs. It does feel like if Rodgers loses, that will be the end of his tenure at Leicester, and it does feel similar with Gerrard as well. Dit dan die kindergemeening daarvan Bruce Naden, lekker groot sokker in naweek om na uit te kyk. Kom ons gaan na Formule 1, dit is die Italiaanse Grand Prix, dit is by Monza hierdie naweek, dit is die baan is so 5,7 km lank, die Monza baan, en hulle gaan 53 rondes ry. Nuus van die Grand Prix sover in die kwalifiserings is dat Lewis Hamilton heel agter gaan wegbring, hy moes 'n paar veranderinge aan sy voertuig aanbring, as hy is gepenaliseer daarvoor, so hy gaan heel agter wegspring in die Grand Prix. Jammer vir my, George Russell het baie beter gedoen die afgelope tyd, hulle het onderskeidelik 188 en 158 punte, maar dit is nog steeds Max Verstappen wat ver voorloop op die puntelys. Hy het 310 punte op hierdie stadium, en dit is Sergio Perez en Charles Leclerc albei 201 punte, wat hele entjie 109 punte agter hom is. So Red Bull ook as 'n span is ver voor 511 punte, die tweede plek 376 punte is die Ferrari span, en dan is dit die Mercedes-Benz span met 346 punte. So dit is Sondag, is dit die Italiaanse Grand Prix. Een van die manne wat vreeslik hard aangeskreeu en aangehelp gaan word is Charles Leclerc, hy ry in 'n Ferrari, en natuurlik die Italiaanse Grand Prix is die Ferrari die gunstelinge, en nou kom ons hoor wat sê Charles Leclerc en wat hy dink te wagte gaan wees met die Grand Prix by Monza Sondag. I don't know if this year's car fits exactly this track. It's maybe one of the tracks where we'll struggle a bit more than others, but better than Spa? Well, this is the answer that we still need to answer, that we still need to find. We've been working quite a lot since Spa. We have improved a few things since Spa, and I think it will pay off. Whether it will be enough to then fight for the win with Red Bull, I have no idea for now. But we'll try to use the free practices to go through the program that we've already
that we've already organised to go through all of these test items, and hopefully we'll find something that will give us the edge. Okay, there are a couple of penalties around. Lewis is taking a penalty. I believe there may be a penalty for your teammate as well. Does that give you a freedom in what you can do? And do you take a freedom anyway to your approach for the races at the moment? You know, Max is in the position as he has, but you've got nothing to lose. You can challenge him at the first corner. You can do what you want, really. Yeah, well, I honestly don't think it affects us so much. I don't know how many people will take the penalty, but on our side, we just want to get back to the performance where we were at the first part of the season. This is the most important, so we are focusing on that. Then we'll see from where we start what's possible on Sunday, and I'll give it all as always, especially here in Monza with all the tifosi. I know how special it was in 2019 when I won, and I would love to feel this feeling again. Great stuff. Thank you very much. Have a good weekend. Dit dan Charles Leclerc, hy het 'n bietjie teenspoed gehad so deur die jaar met sy betroubaarheid. Hy praat ook daarvan sy betroubaarheid van die kar, van die renmotor. So ons sal kyk hoe hy gaan vaar Sondag. Finale kwalifisering is môre, en dan se Grand Prix is Sondag. Kom ons hoor ek wat sê Lewis Hamilton. Lewis Hamilton altyd 'n gunsteling, hy's 'n 7-malige kampioen en Lewis Hamilton gee ook sy mening. Unit penalty this weekend. You seem in very good spirits. What is putting the smile on your face today? That we race weekend. I just love racing, and I love these back-to-backs. I could race almost every weekend, so that means there's always an opportunity. If we had like this week to dwell on last week and had to wait till next week to get back in the car, perhaps I wouldn't be as positive today. But it's the idea that there's new opportunities this weekend. And I love I love a challenge. So coming from the back is going to be tough for sure, but focused on getting those points for the team. Dit dan Lewis Hamilton, altyd 'n gunsteling reg oor die wêreld, 7-malige kampioen. Hy gaan ongelukkig agter wegspring in 'n Sondag se Grand Prix, maar altyd kompeterend. Die Mercedes is in elk geval baie vinniger hierdie jaar ook. Kom ons gaan na tennis. Dit is die Amerikaanse Ope. Dit is hierdie naweek die eindstryde. Dit is môre die vroue eindstryd, is Sondag die mans eindstryd. Vroue eindstryd is al bepaal, die semifinale is afgehandel. Dit is Iga Swiatek van Pole. Sy gaan in die eindstryd speel teen Ons Jabeur van Tunesië. So Ons Jabeur wat die Afrika vlag hoog gaan laat wapper, en hopelik kan sy het ook in die Wimbledon eindstryd gespeel, hopelik vir haar en vir Afrika kan sy die Amerikaanse Ope wen. Semifinale van die mans moet nog gespeel word, dit is later vanaand, en dit is, hulle speel natuurlik in Amerika, groot tydsverskil daar. Een van die semifinale is Carlos Alcaraz, hy is nommer 3 gekeer, hy gaan speel teen Francis Tiafoe, hy is van Amerika, 27ste gekeer, maar hy doen baie goed in hierdie toernooi. En die ander semifinaal is dit Karen Khachanov van Rusland, en hy speel teen Casper Ruud van Noorwe. Casper Ruud is 5de gekeer. Die eindstryd van die mans is Sondag. Kom ons vat advertentiebreek, as ons terugkom, dan gesels ons met Andrew Poelman, plaaslike sportnuus. Good day and welcome to this week's edition of Tourismus Namibia, where we bring you a couple of topics and then obviously we look at destinations, this time a bit different, and also bring you something under to the point. Under topics today, we'll first of all look at the carnival in Otjiwarongo, which has been going on during the past night. So yeah, it's actually started on Thursday already, and this is when the new royal couple was unveiled, but more about that later on in the show. Next, we look at the biomass. That was a biomass fair in Windhoek, and we were actually able to also secure an interview with Michael Deger. And then up thereafter, we look at Chief Yangwa. This is an opera that was specifically written for
yeah, it's a Namibian opera. So quite a nice, interesting story on that one. Under destinations, we've got a different item. We'll today look at the Supporters of Tourist of the Year competition. Quite a number of videos that we've brought for you in that regard. And then obviously under To The Point, we've got Bentley's. These were old-timers that visited Namibia during these past days. So a very interesting item, that one for us. Welkom terug by In die Tonnel. Dit is 'n lekker sportnaweek wat voor ons lê. Ons kyk na internasionale sport. Daar's ook baie sport wat in Namibië gebeur en plaasvind en van die Namibiese spanne wat ook in ander lande deelneem. En Andrew Poelman is die man wat die beste weet wat gebeur in Namibiese sport, senior verslaggewer by die Republikein en by Namibia Media Links. Ek het met Andrew 'n bietjie gesels en eerstens gesels Andrew oor van die skole rugby wat die naweek gaan plaasvind. So hierso is Andrew Poelman. Ja, nee, Aria, is dan 3 wedstryde in die Standardbank onder 19 Superliga, wat al 3 dan Saterdag gespeel word. So dis dan die laaste en die bepalende ronde voor die semifinale. So baie beslissende naweek vir al die spanne wat betrokke is. As natuurlik 7 spanne in die liga, die span wat dan nou die naweek af is wat klaar gespeel het, is Windhoek Hoërskool. So ons weet daar so 'n bietjie van 'n saak rondom hulle wat nou nog in die lug hang. Die man is so 'n bietjie geheimsinnig oor waar presies hulle nou staan met die saak. Hulle het nie eintlik van die laaste week vir ons baie antwoorde daar rondom gegee het nie. So okay, die 3 wedstryde wat dan gespeel word is, een is op Swakopmund, so Pro Ed wat daar teen Windhoek Affies gaan speel. 11:30 is daai afskoptyd. So Pro Ed volgens ons berekeninge so min of meer in die 5de posisie. Maar nog nie heeltemal uit die berekening uit die. So teen Windhoek Affies en dan ja, beslissende wedstryd daar asof altyd daai spanne. Die wedstryd, enigste wedstryd wat in Windhoek gespeel word, is dan ook ene wat ons gaan uitsaai op NTV en op ons ander platforms. Windhoek Gimnasium, wat dan die tuisvoordeel het teen Walvis Bay. Daai afskoptyd is 2 uur. Gimnasium wat in hulle laaste wedstryd teen WS so 'n bietjie beserings opgetel het. Hulle stit Herman Coetzee, wat kaptein van die onder 18 akademiespan was, en ook hulle losskakel JW Versagie wat daar beserings opgedoen het. So maar moet kyk of hulle terug in die prentjie is. So Walvis Bay wat ook dan nog 'n kans het om in die semifinaal te speel en so 'n beslissende wedstryd daarso. En dan die laaste ene wat op Rio word gespeel word, Dr. Lemmer, hulle is waarskynlik nie meer aanspraakmaker op die semifinaal nie, maar dan hulle ontvang dan vir Moria daarso van Utu vir 'n afskoptyd 1 uur. Also dankie Andrew en lekker skoolrugby wat ook daar gaan plaasvind, paar wedstryde die naweek. En kom ons kyk ook wat gebeur by die Spitskoppen. Daar is, hulle noem dit die Rock Spitskoppen Community Run en fietsry. Daar's ook bergfietsry vir die fikse mense wat daar by Spitskoppe gaan deelneem. Daar's 'n 21 km hardloop en daar's ook 'n 10 km hardloop of stap as iemand 'n bietjie stadiger wil gaan. En dan is daar ook fietsry. Daar's 2 afstande, 35 en 65 in die bergfiets en dit is daar by die Spitskoppe die naweek. Andrew Poelman gesels verder en daar's ook skole hokkie dan die semifinale wat die naweek plaasvind en daar is ook atletiek, so hierso is Andrew Poelman. Die semifinale is 'n naweek van die NSSI ligas. Dit word daar by Windhoek Afrikaanse Privaat Skool gespeel. Van die wedstryde wat dan Vrydag reeds begin het en dan as ons net so vinnig kyk na die program van die eerste ligas, by die seuns is dit dan 1 semifinale tussen Windhoek Gimnasium en Walvis Bay. Dit is dan 20:03 die middag, maar voor dit is daar die ander seuns eerste liga semifinaal is tussen Pro Ed en Windhoek Afrikaanse Privaat Skool. Daai afskoptyd is dan 10 minute oor 12 die middag. Dan by die meisies eerste liga, net een van die 2 semifinale word dan Saterdag gespeel. Dit is 5 uur by Windhoek Afrikaanse Privaat Skool. Dit sal dan wees tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gimnasium wat altyd 'n lekker warm wedstryd is.
Dan die ander semifinale is uitgestel na maandag aand 6:00 toe vanweë matriekafskeide en so. Dit is dan tussen St. Paul's en Windhoek Afrikaanse Privaatskool. Hulle sal mekaar dan maandag aand 6:00 kry by VAS se baan. So lekker groot skole hokkie, ook altyd lekker om te kyk en is ook altyd baie gees by die hokkie. Andrew, ook in cricket, dis in Namibië onder 19 meisiespan, vrouespan wat nog in Gaborone in Botswana in aksie is. Hulle staan nog 'n kans om vir daai wêreldbeker te kwalifiseer, lyk dit my. Ja nee, Arie, dit sal natuurlik 'n baie spesiale geleentheid wees as hulle dit kan regkry. Ek weet nie of Namibië noodwendig die gunstelinge is nie, maar hulle speel dan Saterdagoggend daarso 9:30 speel hulle in die eerstes van die 2 semifinale. Teen die tyd wat ons nou praat, weet ons nou nog nie presies wie hulle opponent gaan wees nie. Dit sal die wenner wees van die wedstryd tussen Rwanda en Tanzanië. Also dankie Andrew, ja, klop lekker sport wat ook in Windhoek plaasvind. En kom ons kyk wat gebeur met padwedlope vir die fikse atlete wat 'n marathon wil aandurf Sondag. Dis daar by DTS in Olympia. Dit is die Windhoek City Run. Dis 'n groot marathon altyd. Daar's ook 'n 21 km en ook 'n 10 km en 'n 5 km stap vir die wat nog net begin om die drafskoene aan te trek na die winter. En die begin is die eerste wegspringtyd is 5:30 Sondagoggend daar in Olympia vir die wat nog vroeër wil gaan en probeer inskryf vir van daai afstande. Kom sluit ook af hierdie in die Tonnel program vir hierdie Vrydag aand met COSAFA vroue kampioenskap nuus. Dit is Sondag is die eindstryde, die uitspeel vir 3de en 4de plek gaan 12:00 wees Sondag en die bekerfinaal is 3:00. Dit word gespeel in Kuberta, die ou Port Elizabeth daar in die Ooskaap van Suid-Afrika. Dit dan vanaand se in die Tonnel. Ek hoop dit is 'n baie lekker sport naweek vir almal en tot volgende Vrydag aand 'n lekker naweek en groete.